meer realisties is, hier op 'n bietjie. Daar op 'n bietjie. So weer 'n bietjie wit by, amper daai nou dood gemaak. En dan kom met hom, maar nie worry. Ek kan maar 'n boel maak. Sy. Okay, ek dink dis genoeg. Kom ons sit met hier 'n bietjie lekker wit by. Daar so. Asai. Maar met my kwas skoon is moet altyd onthou dat ons kwas te skoon maak, goed skoon maak. Kyk, nou wil ek verf meng om die illusie te maak dat daar rotse is wat die son opskyn, hè, maar ek moet nou na 'n ander kleur toe gaan, maar iets wat gaan inskakel by daai. Alright, nou vat ek 'n verf en noem hom sommer narkie. Ons gebruik ook sommer 'n bietjie oranje, orange. Nou gebruik ek sommer 'n nommer 2 ronde, hulle noem dit 'n round brush, 'n ronde kwassie, né? Met 'n skerp puntjie, maar so nommer 2, hy's nie te dun nie. Ek wil nie nou met te dun kwassie werk nie, né? Ons gaan nou dit daai rotse wat die son opskyn. Ek het eers my oranje met 'n bietjie rooi, met 'n bietjie blou. Die kleure wat ek hier gebruik, moet ek almal gebruik het toe ek die berge gemaak het, né? Alright, ons begin van die naaste punt. Jy sal sien hy is baie donker, maar moenie daaroor worry nie. En ons kleur nie als aan een nie. Berge is mos partymal so los, né? Ons maak sommer eers so dit. Daar enetjie, ons maak daar enetjie. So. Want as hy nou droog word, gaan hy nou weer verkleur en anders te lyk. Nee. Sy. So. Nou gaan ons dieselfde verf op ons kwas en ons gaan na die narkie kleur toe. Nou gaan ons mos 'n bietjie ligter. Maar ek het nog nie my kwas gewas nie, want ek wil nog van my ander basiese kleure in hê. Nou moet ek onthou, die son is daar, daai rotse gaan 'n ligte en 'n donker kant. So, op sy punt na die son toe, besorg dat jy ook nie baie keer te veel verf op jou kwas het nie, né? Maak ons net so hier en daar, net so dat dit lyk soos berge waar die son opskyn rotse. Daar, sit weer 'n bietjie verf op. Ons gaan weer ligter gaan. Mense moet maar so 'n paar maal dit herhaal, oor en oor, tot jy die regte effek en kleure het, wat jy graag wil hê. Nou sit ek so 'n bietjie wit by. Ek wil nou weer na hierdie berg toe gaan. Ek wil nou sy highlights begin doen. Ja, nou staan hy uit, né? Hy staan nou uit. Daai enetjie staan uit. Hier is ene wat sommer lekker naby aan ons is. Maak ons kwassie skoon. Ons is nou eers klaar met daai kleur, né? Kyk, nou lyk dit of die son op hulle val. So, ons gee nou vir hulle eers 'n bietjie kans dat hulle net droog word. Nou gaan ons na ons voorgrond. Nou gaan ons besluit, wat gaan ons hierso maak? Maak ons kwassie weer skoon. Ons bere hom eerste, want ons gaan nie nou dadelik met hom werk nie. En ek gaan na my fankwas toe. Die video wat ek hier gebruik is op sommer in nommer 2, wat ek ook al reeds knip het. En nou gaan ek my voorgrond hierso insit. Om dit te doen, gaan ek 'n donkerbruin gebruik. Ja, dit is 'n dark brown.
wat ek gaan gebruik. Alright, nou wat ek van daai donkerbruin, ek laai heel wat verfies op, en ek begin hierso, en dan sê ek, ok, is die berge daar ver, hierso is voorgrond, sommer so, ons doen dit hier ook, nou moet ons onthou, almal daar die ligval nou hier net, so hier gaan donker wees, en hierdie kant gaan ligter wees. Ek wil nou vir ons hier 'n paadjie insit, 'n pad. Dan gaan ons probeer om hier 'n huisie te maak en bome en so dat dit lyk. Sien julle hoe ver is daai nou klaar van ons voorgrond af, né? Dit maak al klare verskil, dit lyk of dit agter lê. Nou kom ons. Nou gaan ons pad wat daar is en dan kom die pad so. Ja, as hy smal en dan word hy al bietjie breër, né, hoe nader hy na jou kom. Dit is ook om jou te help om daai effek van die diepte te hê. Nou, daar waar hy ver is, nie waar hy is bewe nie, is hy altyd lig en dan raak hy bietjie donkerder hier na ons. Jy sien, is 'n grondpad. Dit is 'n grondpad. Nou het ek met lig begin, nou sit ek bietjie van daai narkie weer by, want ek kom nou nader. Nou moet ek onthou, die son skyn hier is die pad bietjie donkerder as hierdie kant, want die skaduwee en die ligval daar, so ek moet dit aan mekaar in gedagte hou, né? Ons kleer hom nou eers lekker in. Nou maak ek my klas skoon, gee die ekstra water af. Nou gaan ek met bietjie bruin en daai kleur van my sit bietjie bruin by. Want ek wil nou die effek gee van skaduwee, né? Wat nou daar is. Sien julle? Skaduwee is daar, dis die kant van die pad. Hier gaan ons nou weer ander goedjies maak. Bietjie bruin by. Ja, en ons kleur sommer so eentjie verder in. As hy. Hier doen ons dieselfde, maar ligter. Ons sit weer by ons bruin, 'n bietjie narkie by. En ons wys net waar stop die pad, né? Daar skyn die son. Die pad gaan daar op min of meer. En hier sal weer 'n bietjie bruin, die gaan net donkerder word. Ja, hier ons hierdie aan met bruin. So nou oor hulle skilder, as jy nie die wit van jou canvas moet daar deurskyn, daarom maak ons hom toe. Dan ons maak hom toe, so. Nou was ons weer ons kwas, né? Ek wil nou, hier waar die son skyn, net hier en daar, wys, dit is ligter, so ons wat weer ons narkie, ons selfe klein kwasie, sit bietjie wit by, jy kan bietjie meer wit by sit, want jy weet nou, as hy droog word, word hy donkerder. Maar so hier en daar, moenie alles in kleur, ek gee vir jou
'n wonderlike effek as hy as jy hom net so hier en daar in. Maak ons weer ons pas skoon.